Skole speel 'n kardinale rol in die opvoeding van kinders en uitbreiding van hul kennis. Dit bou op die familie se opvoeding. Ouers soek na die beste skole wat nie slegs kwaliteit onderwys aanbied nie, maar ook die karakter van die kind optimaal kan ontwikkel. New Earth Preschool is geleë op die Myanmar Union Adventist Seminar Campus en bedien die hele gemeenskap. Ten spyte van die feit dat hulle 'n hele paar keer van lokaal moes skuif, as gevolg van die gebrek van permanente fasiliteite, bedryf hulle tans die skooltjie vanuit 'n paar kamers in die meisieskoshuis. Beide Adventiste en nie-Adventiste ouers kies steeds hierdie kleuterskool bo ander skole in die area. Die liefde wat die ouers het vir hierdie skooltjie is diep gewortel in die waardes wat in die klas gedeel word. Voordat ons begin, bid ons altyd. En dan het ons elke dag 'n oggendgodsdiens waar ons saam geestelike liedjies sing. Ons memoriseer ook dan 'n Bybelversie. Ons maak ons oogies toe, ons vou ons handjies en dan praat ons met God. Terwyl die hoogste kwaliteit onderwys gebied word, is die veiligheid van die studente ook 'n groot prioriteit by New Earth Preschool en hulle probeer voortdurend om dit te verbeter. Wanneer ons na ander skole gaan kyk, is ons skool se fasiliteite in 'n baie slegte toestand. Na jare van gebed en handelinge na geloof, sal New Earth Preschool uiteindelik sy eie gebou en fasiliteite hê. Ons sien in hierdie skooltjie as 'n geleentheid vir evangelisasie. Ons kan saadjies plant en laat ontkiem in kinders, maar ons kan ook die Adventiste boodskap met hulle ouers deel. Ons behandel ons studente met tere liefdevolle sorg sodat hulle veilig voel. Ons wen ook die ouers se vertroue daardeur en deel so die evangelie met hulle. Deur goed gevestigde vertroue en goeie verhoudings met ouers, moet hulle van elke geleentheid gebruik maak om God se boodskap te deel. Die kinders gaan huis toe en deel wat ook hulle geleer het hier by die skool met hulle ouers. Die liedjies wat hulle gesing het, die aktiwiteite waarin hulle deelgeneem het, so deel hulle ook God se liefde met die familie. Hierdie kwartaal sal 'n gedeelte van die 13de Sabbatskooloffergawe help om die skoolgebou vir New Earth Preschool op te rig in Myanmar. Bid asseblief vir hierdie projek, sodat dit as 'n invloedsentrum kan dien vir God se liefde. Nie alleen vir die kinders nie, maar ook vir hulle ouers. Dankie vir u ondersteuning van die 13de Sabbatskooloffergawe.